Julle onthou nou toe die honde my Pride and Joy nou so gekrap het. Nou die ou wat die beste Berry panel beater in Suid-Afrika is nou ook 'n pel van my. Of ek ag hom nou is 'n pel. Daar is sy telefoonnommer, al die goeders. DNA Auto Body. Hulle is hier in Valeria. Nou Dani weet nou nie eers ek is op pad nie. En die ou betaal my ook nie om hierdie ding te doen nie. Maar ek wil nou vir julle wys wat nou hier binnekant aangaan. Kyk gou hier, julle. Ek is nou hier in die voorportaal. As ek nou vir julle sê dis die beste panel beaters in Suid-Afrika, dan is dit so. Maar kyk nou gou hier wat nou hier gaan gebeur. Julle gaan dit nie glo nie. Kyk wat bou hierdie ou. Daai kar, is dit een wat daar nie, is dit die een wat hy self gebou het nie? Ja. En dan maak hierdie ou hierdie goed reg. Hierdie is 'n belewenis om te sien, hoor. Hierdie kar, hierdie Stingray, het Dani self gebou. Soos in self. Wag, Dani moet my nie nou sien nie. Want dan, kyk net hier. Dit is onfreaking gelooflik. Hierdie is net, jy kan dit nie oorvertel vir 'n mens nie. Dan koop hy hierdie ou goed. En dan vat hy hulle en dan bou hy hom van scratch af. Kyk net, weet jy wat sy engine hy hier in het nie? Waar is hy? En dan gaan ek nou moet kom. En dan gaan ek, oeg, ek kan nie dink hoe gaan hierdie ding lyk as ek klaar is nie. Waar is Dan? O, hier kom Dani. Dani? Hoe gaan dit met die uwe? Jy's nou vandag op Candid Camera. En ek hoop jy gee om nie. Ek het jou plek buitekant afgeneem. Okay. En ek wil net vir jou sê, ek het nou currently hardloop ek so 2 miljoen views 'n maand op my Facebook. Okay. Nee, en ek hoop nie jy gee om nie, want ek gaan hierdie kak op my Facebook sit. Ja, kan net nie al die customer karre op. Nee. Maar nou die ene is die een wat jy gedoen het van die begin af, hom ken ek. Ja. Hæ? Ja. Dani, wat se engine het jy nou weer hier in? Dit is 6.2 liter LS3. 5.2 liter LS3. Julle moet net, julle, kyk. Dani, kan ek jou oopmaak? Kyk net hier binnekant wat hierdie ou gedoen het met hierdie kar. Hæ? Shit, dit is, fuck, jy kan dit nie oorvertel vir mense nie. Maar ja, hier is nou customers se karre ook so. Dani het gesê ek moet daarom nou nie alles afneem nie. Maar ja, ongelooflik. So Dani het nou hierdie Stingray kom start hier. Kom hoor hierdie ding. Hy gaan hom nou 'n bietjie uittrek hier buitekant. En freaking real. As ek nou hier staan, hierdie ding se engine het lewe so binne in jou. Dit ruik soos die real McCoy. En ek glo my, hierdie goed is poeierblou. Okay, kyk net gou hier wat Dani gedoen het met hierdie kar. Hæ? Okay, hy het hom nou left hand drive. Maar nou ja. Nee, mense, hierdie ou, hy mag. Hy mag. Hy mag nie net karre regmaak nie, hy mag karre bou. Dis freaking unreal. So as jy nou so 'n special job het en jy wil na die beste panel beaters toe gaan, dan kom jy na DNA Auto Body Spares toe. Soos ek sê, hy betaal my nie hiervoor nie. Dis net omdat ek 'n moerse passionate vir hierdie werk wat hierdie ou doen. Hæ? Blame julle my.